think the President's Dinner is very important, and to give recognition to the breeders who do the work, do all the hard yards of weighing, measuring, data capturing, to improve our figures so that we can make the right choices when we're selecting our genetics. Ek dink dit is belangrik vir die genootskap om lede te vereer op 'n aand soos hierdie, wat eintlik maar ons enigste geleentheid is in 'n jaar om dit te kan doen. Dis vir ons 'n glansryke aand, dis vir ons die aand van die jaar. Jy weet, mense werk hard deur die jaar en almal is besig met 110 goed, om net so bietjie te stop en net bietjie te gaan terugdink oor wat het jy die jaar gedoen self as boer. En baie keer is 'n mens verbaas as jy 'n toekenning of 'n award kry en so aan, en dit is maar lekker om daai erkenning te kry vir al daai werk. Ek dink meeste van ons doen dit uit die liefde van die saak uit, maar om dit te kry en erkenning te kry is baie belangrik. Van ons kant af voel ons dat die lede doen genoeg en werk hard genoeg en ons wil die ras vorentoe vat en goed. En hierdie is een van die geleenthede net om vir hulle maar dankie te sê op 'n klein manier vir wat hulle doen. Ek is baie opgewonde oor die Brahman ras vandag soos wat ek hier staan, en die toekoms is blink vir die Brahman ras. Ons as teelers staan op hierdie stadium sterk saam met mekaar. Die teelers is op 'n plek waar hulle aanpas by nuwe tegnologie, die wetenskap. Daar is ongelooflike ontwikkelinge en ons sien 'n goeie toekoms vir die Brahman. En dit is regtig iets om oor opgewonde te wees. Om as 'n erelede van die genootskap te wees is vir my 'n baie groot voorreg. En as elke dag as ek nou daaraan dink, dan dink ek aan al die voordele en al die plesier wat ek daar uitgeput het. Ek dink dis wat ons Brahman ras uniek maak, is dit gaan veel meer as oor die bees. Die verhoudings wat 'n mens opbou, die vriendskappe wat jy opbou, dis ongelooflik. En ek dink as jy in die stoetbedryf is en jy dink jy gaan net stoetbeeste teel, maak jy 'n groot fout. Daar's baie ander komponente wat 'n mens in ag moet neem of wat beskikbaar vir jou is om jou boerdery uit te leef. Aande soos vanaand waar mense bymekaar kom en hulle kry erkenning vir dit wat hulle deur die jaar gedoen het en die prestasies wat bereik word, die skoue wat ons doen, die veilings wat ons doen. Al hierdie goed maak 'n volledige prentjie.